Maar ja, ons is by die laaste gedeelte van die modelgebed, afdeling of deel nummer 8, wat dan nou handel oor die slot. So kom ons lees dan vir 'n laaste keer in Matteus hoofstuk 6 vers 5 tot en met vers 13. Matteus 6 vers 5 tot 13. En wanneer jy bid, moet dit nie wees soos die geveinsdes nie, want hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die hoeke van die straat te staan en bid, om deur die mense gesien te word. Voorwaar, ek sê vir julle dat hulle hulle loon weg het. Maar jy, wanneer jy bid, gaan in jou binnenkamer en sluit jou deur, bid jou Vader wat in die verborgene is. En jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. En as julle bid, gebruik nie 'n ydele herhaling van die woorde soos die heidene nie, want hulle dink dat hulle deur hulle baie woorde verhoor sal word. Moet dan nie soos een van hulle word nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, voordat julle hom vra. So moet julle dan bid: Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Nou die hoofthema dan is 76 woorde wat die wêreld kan verander. En is ons dan by die slotgedeelte van hierdie gebed. Die gebed se laaste woorde sal dan 'n gepaste tema wees dan van hierdie slotgedeelte. Nadat die 6 versoeke afgehandel is, kyk ons na die laaste woorde of die slot dan van hierdie uitnemende gebed wat God beloof. Ons kan bid en hy ons in daardie verhouding sal verhoor. Vers 13b sê, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Nou, die slot kan gesien word as 'n hoogtepunt van die gebed, aangesien dit die hele gesindheid van die hart van die gebed saamvat. Ons fokus baie keer op die verkeerde kant van bid, omdat ons behoefte gedrewe is, sal ons die hoogtepunt of dan die fokus van die gebed eerder wil dan skuiwe na dit wat ons vir God vra. Hoe ons dit moet vra, baie duidelik, baie spesifiek, baie keer baie voorskriftelik. Maar as ons na die slot kyk, dan kom dit eintlik neer op die feit dat ons kan vra soos ons wil, as ons nie eer en fokus gee aan wie ons vra of met wie ons praat nie, ons die hele kommunikasie doel met God mis. En daarom is die slot dan die hoogtepunt, omdat dit die gebed dan saamvat as 'n verwagting om te kan ontvang, omdat hy is wat hy is en kan doen wat hy doen. Die slot word sinoniem gesien met 'n gesindheid wat Jesus sy disippels leer. Die hoe van bid. En ons sal nou by die laaste gedeelte by 'n volgende keer bietjie kyk oor die twee maniere vir hoe Jesus sê daar nie gebid word. Jesus sê hierdeur nie die
dat dit die enigste manier is, dat as ons hierdie woorde gebruik, dat die toverstaf is, of as ons dan nou nie hierdie woorde gebruik nie, dat God dan nou nie hoor nie, omdat dit die enigste woordkeuses is wat God sy aandag trek. Maar het is juist synoniem met die gesindheid wat Jesus sy disippels leer om in afhankelijkheid jou behoefte aan die rechte adres te koppel. Die gebed spruit uit vrymoedigheid om ons begeertes aan die adres van God die Vader te gaan adresseer, en daar voor sy voete te gaan lê, omdat daar verhouding is. En hierdie verhouding my die vrymoedigheid gee om te bid, want uit verhouding word verhoring verseker. Vrymoedigheid is nie net as gevolg van die gehalte van die verhouding nie, maar die wete dat wat gebid word, baie belangrik, die wil van God vir die bidder is. So, die verhoudingsspel speel absoluut belang. Maar dit is nie net vrymoedigheid omdat ek in 'n regte verhouding is nie. Maar dat ek bid dit wat God wil hê, ek moet bid. Die slot hanteer sleutelgedagtes om hierdie gebed tot 'n klimaks te dryf. Kom ons lees net weer vers 13b. En ek het ingekleer dat u die verskil kan sien. Hy sê, want, geef vir ons hierdie goed, lei ons nie in die versoeking nie, vergeef ons ons sondes, geef ons ons dagelikse brood, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, verheerlik die naam, want, aan u behoort, koninkryk, krag, heerlikheid, vir ewig. Amen. So, die begin van die slot is juist die fokuspunt, want ons het hierdie 6 versoeke nou aan u voorgehou. En ons het vrymoedigheid vanuit die verhouding, omdat ons weet, dis u wil, dis die hoe van kontak maak met God, nie dat u noodwendig dit sal op daardie manier hoor nie. Maar die hoe van is dat ons kan kontak maak. En dan begin die slot van die gebed met die woord want. Dit kom in die tweede plek, bring dit die fokus van die slot op aan u behoort. Daar stalle beloftes in die skrif, waar God sê dat die skatte van die aarde, die beeste in hulle duisendtalle op die velde, aan die Here behoort. En hy dit wil gee aan wie hy wil. En hy dit in die mate wil gee, soos hy wil. So die sleutelgedagtes is, ons kan die goed vra, want dis die koppeling, dis die oorgang in die feit dat ons kan fokus, omdat die oorvloed u sinne is. Die doel van die slot is die derde sleutelgedagte is, dit help nie, daar word gesê, aan u behoort nie. Want die doel van die slot is om te sê, want aan u behoort koninkryk, krag en heerlikheid. U besit dit omdat u die skepper, die koning daarvan is, dis binne u koninkryk om aan u gesandte uit te deel. U besit ook die krag om na die beter wete dit die regte hoeveelhede uit te deel. Maar die doel ook van die slot is om fokus te bring dat
U het, u kan gee, maar dis ook tot u verheerliking. Dis waarom hierdie gebed dan so belangrijk is as ons kyk na die hoe van die bid. Want Jesus sê dan, vra vir hom aan wie alles behoort, vra vir hom wie die vermoë het om te gee, maar vra vir hom ook omdat hom verheerlik, om dit vir sy kinders te gee. Die vierde sleutelgedagte is die visie van die slot, en dis die geloofsuitspraak, want aan u behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Daar is nie 'n einde. Daar sal nooit 'n dag wees dat as iemand sou vra, daar nie meer voorraad sal wees. En dan die vyfde element is die geloofsuitspraak in die slot wat sê, Amen. Laat dit so wees. Of ek sit terug en ek rus en ek wag op u voorsiening. Die begin van die slotwoorde is belangrik, want hy die woordjie want beskryf die rede vir iets. Die voegwoord wat die oorsaak van die vroeëre gebeurtenis of 'n uitspraak met mekaar koppel. Hierdie want voeg die versoek by die ontvang. Dit wat vroeër gebeur het, dit wat vroeër gesê is, word nou aan mekaar vasgemaak. Verlos ons van die bose, vergewe ons ons sondes, gee vir ons ons brood, word gekoppel aan die feit, want u het, u kan, en dit gaan u verheerlik. Die woord is belangrik, omdat die slot 'n bevestiging of sekerheid bied, dat die versoeke beantwoord sal word. Dat as ek 'n nood het aan voedsel, God sal voorsien. Dat as daar 'n versoeking kom, dat die trappie sal wees wat my nader aan God sal bring, God begeer dit. Maar dat hierdie ding nie 'n struikelblok word waarmee ek weggevoer word nie. Want ons ken die plan van die bose. Dat is al vergewe. Vergifnis is 'n uitgemaakte saak. As ons vergifnis vra, sê God, sal ek jou vergewe. Dat het verhoor sal word. Want het bevestig en het gee die sekerheid dat hierdie gebed beantwoord sal word. Die ses versoeke se werkwoorde het reeds bevestig dat net God kan doen wat gevra word. Ons het daarby stilgestaan. Die woord want bied dan die versekering dat die bidder kan bly fokus, dat die verhoring van die versoek binne die almag van God alleen geleë is. Dit behoort aan hom, hy die vermoë en dit verheerlik hom. Wat beteken, of wat hou die woord want vir die bidder in? Hierdie ses versoeke is gekoppel aan die slot, want ons het begin deur te sê, heilig u naam, laat u naam geheilig word, want aan u behoort. Die tweede versoek was, laat u koninkryk kom, kom vestig u koninkryk, want aan u behoort. Laat u wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde, want aan u behoort.
Voorzien in ons behoeftes door ons dagelijkse brood voor ons te geven, want aan u behoort die koek. Vergeef ons zoals ons vergeven het, want aan u behoort. Lei ons deur hier die toets, wat in gedachte het, en keer dat het verander, dat het niet zal veranderen eindelijk, in een manier om ons te laten strijken, wie want aan u behoort. So, die woordje want is die, bied die bidder die focus dat aan alles wat ons vir hom kan vragen, aan hom behoort. Hij kan en hij wil en dis sy begeerte, want het verheerlik hom. Wat is die geloofsband wat die versoek aan die voorziener heg? Hij brengt die hand van die pa wat gee, nader aan hom wat die versoeker rig. Hy bring die contact tussen die twee. Want sê ook dat die bidder sal vasthou aan die vermoë van die voorsiener, alhoewel die uitkomst nog niet sigbaar is of nog niet vervul is. Die skrywer aan die Hebreërs sê, geloof dan is een vaste vertrouwen op dinge wat ons hoop, ons verwachtings, ons versoeken is. En geloof is juist die bewijs dat ons het kan ontvang, alhoewel ons dit niet sien nie. In Romeine 4 kom die apostel Paulus en hy noem myself ding en hy sê, Abraham het geglo. En dit, wat is die dit? Die dit is die verder gloeit, is om tot gerechtigheid gereken. Daar die vertrouwen, daar die vasthou aan die vermoeien, alhoewel die uitkomst nog niet in onze handen is. Maar ik leven, als ik vanmorgen wakker word, dan moet ik vrouw voor broed en voor bewaring, teen die bose, en dat hierdie geleend, hierdie gebeurtenisse buiten my beheer, wat gebruikt wordt voor een toets, maar wat die duivel ook wil gebruik voor een struikelblok, dat dit zal wees tot u verheerlike en niet tot u nadeel nie. Dus, bid en wacht ek, omdat net u kan doen wat u mij beveel het, om voor te bid, is dan die focuspunt van die wand. Kom ons kyk dan in die tweede plek nou na die focus van die slot. Hy sê, want aan u behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid. Aan u behoort sê, u is koning, u is almagtig en verhewe om te doen wat gevra is. Die slot is dus bedoel as een lofsang aan die voorsiener van die versoeken. Eer word aan die hoorder van die gebed gegee, wat by magte is om te doen, soos Paulus sê, ver bo wat ons bid of dink, ver bo kant wat hy beloof het. Paulus skryf in Efesiërs 3 vers 20, en aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, aan u behoort volgens die krag wat in ons werk, want aan u behoort, want is hier die krag wat in ons werk, aan hom die heerlijkheid in die gemeente in Christus Jezus, deur al die geslachten tot in eeuwigheid. Amen. Die focus van die slot bring een specifieke gesindheid van aanbidding by die hoorder. Aanbidding handel oor wie God is.
lof en dank is oor wat hy doen, maar wanneer hy aanbid word en wanneer hy hierdie gebed verhoor, dan fokus dit nie, ons is dankbaar omdat ons ontvang het nie. Maar het gaan oor die focus, die gesindheid van aanbidding, om vir hom eer te gee vir wie hy is. Hierdie gesindheid is dat wanneer die versoeke beantwoord word, God se beheer, sy koninkryk, God se krag, sy vermoë, en God se heerlikheid, sy glorie, beklemtoon en gefokus sal word. Dat wanneer ek voor 'n gedekte tafel sit, sy glorie beklemtoon sal word. Wanneer hy sy doel bereik in my lewe, wanneer hy sy naam heilig, dat dit 'n proklamering van sy koninkryk sal wees. As hy die versoeker teestaan en my weerhou van die feit dat ek die bose sal raak sien en my die kennis sal gee, dat sy krag en sy vermoë beklemtoon sal wees. Dat ek nie groot in myself sal word, dit is sê, soos Simpson, ek sal soos die vorige keer hierdie aanslag kan weerstaan. Die verhoring van die versoeking, van die versoeke, verskoon, sal die wierook wees wat vanuit die heilige van die tabernakel deur die voorhangsel van die gordyn in die allerheiligste sal deurwerk. Want dit wat ek hier in my diens aan die Here doen, deur sy vermoëns wat hy vir my gee in my algemene lewe, dat het hom in die allerheiligste in die tempel waarin hy koning van my lewe is, dat dit hom sal verheerlik, dat die wêreld sal sien, my voorsiener sorg, maar ek dien hom nie omdat hy vir my sorg nie, ek dien hom omdat hy my God is, die troon van my lewe besit. Die fokus van die slot bied die bidder ook die visie, dat binne in hierdie teenwoordigheid van God, alles nie meer om die bidder draai nie, maar dat die eer na God gereflekteer moet word. God sal in al my behoeftes voorsien, en ek as bidder se prioriteit is net om hom te verheerlik, met die verwagting dat hy nie sal foute maak, dat hy vir my sal gee wat ek nodig het, dat hy aan die einde die fokuspunt sal wees. Aan u behoort bevestig die karakter van God, wie hy is, en maak dat die bidder kan rus in God, omdat hy alles wat aan hom behoort vir my kan gee. Hy is wat hy is, en daarom doen hy wat hy doen, omdat hy weet wat ons nodig het. Hy is, hy doen, en hy weet. En daarom kan ek die gebed bid, en terugsit in sy voorsiening. Hy is, hy doen, hy weet. Die koninkryk, die krag, en die heerlikheid behoort aan hom. Die slot draai die aandag dus weer terug na die begin van die gebed. Onse Vader wat in die hemele is. Hierdie verhewe God, wat in hierdie spesiale verbintenis met sy skepping is, aan wie alles behoort, plaas ek my versoeke in die middel en beskerm my by my behoeftes van al twee kante af. My doel is om te fokus op hom, hom te verheerlik, sodat God se doel in my verheerlik en verwesenlik kan word,
om my te onderhou. Die derde is nou die doel van die slot. Want aan U behoort het koninkryk en kracht en heerlijkheid. Hierdie lofsang focus op wie die voorziener is en wat hier die voorziener moet ontvang wanneer hy ons versoeken gee. Die eerste gedachte is aan U behoort die koninkryk. Beheer oor alles het hy en kan dus alles gebruik om gehoor te gee aan die versoek van die mens. Hy het gesag en autoriteit waarmee God sy plan op die aarde sal verwesenlik. Want aan U behoort die koninkryk. Aan U kom toe die toestemming om vir ewig in my lewe en oor my omstandighede te heers. Die tweede aan U behoort die krag, die vermoë om te gee wat gevra word. Omdat niks te groot is dat God dit nie kan doen nie. Die energie waardeur die koninkryk bestuur en beheer word, plaas ek my verwagting op. Alles precies en met volkome beheer in stand hou, daarom het u die vermoë om dit wat u besit te bestuur, maar ook om dit uit te deel. Om alles te gebruik tot die voorsiening van u skepsele en tot verhoging van die voorsiener. Die derde, aan u behoort die heerlijkheid. Eer aan God, omdat hy doen wat hy beloof het, hy sal doen. Focus op God geplaas en nie die focus op die behoeftes van die mens nie. Eer en verheerliking wat na God toe sal kom as 'n uitvloeisel van sy onderhouding van sy koninkryk. En elke keer die eer aan God, die focus op God en die verheerliking van homself. Verheerliking is nie omdat God dit nodig het nie, maar omdat hy dit verdien. Hy verdien ons aanbidding vir die manier hoe hy met ons werk. Die volgende is nou die visie, die slot is 'n visie. Want u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Ewigheid spreek van die hele omvang van tyd. Dis dieselfde as wat Jesus vir sy disippels in Matteus 28 sê, kyk ek is met julle al die dag van julle lewe. En as julle lewe ophou, dan gaan my met julle wees tot aan die volleinding van hierdie wêreld. Die hele omvang van tyd word hierin vasgemaak. Aan u behoort al hierdie goed vir altyd. Nooit sal dit in iemand anders se hande wees nie. Ek kan verseker, as ek hom vra vir iets, weet dat dit is altyd daar onder sy beheer. As dit letterlik vertaal word hierdie ewig, dan beteken dit vir die tyd van die mensdom of die skepping se bestaan. Die Engelse vertaling is forevermore, forever and more. Vir ewig en nog 'n bietjie verder. U kom dit toe om vir ewig te heers, vir altyd beheer te hê en tot aan die einde van alles en nog 'n bietjie meer vereer te kan word. Dis die visie van hierdie slot. Vir ewig. Die geloofsuitspraak van die slot is wat aan u behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Amen beteken om
beslis of ferm of getrou waar te wees. Dit beteken ook verseker en voorwaar te wees, dat het daar nie ander iets in hierdie ewigheid of in hierdie uitspraak van beslistheid en fermheid te gee nie. Dit sal waarlik, ek wil amper die woord waarachtig hier gebruik. Die algemene betekenis van die woord amen is, laat dit so wees. Onthou jy dat hy begin het in die laat u koninkryk kom, u naam geheilig word, u wil geskied soos in die hemel so op die aarde, dat dit wat u daar doen, dat u dit hier doen, en dat dit vir ewig en oral sal uitbrei, sodat dit sal wees soos wat u dit in die begin beplan het. Die woord amen spreek ook toestemming of goedkeuring uit, dat God kan oorneem en doen wat net hy kan en wil doen. Die oorspronklike betekenis van die woord amen in Bybelse tyd onder die Jode was 'n samenstelling van die eerste letters van die van Adonai Melech Netan, die Alef, die Me en die Noen. En nou sien jy, as jy dit nou daarna kyk, A, M, N, dan is dit behalwe vir die E, Amen. En Adonai Melech Netan beteken my Here, die getroue koning. Adonai is Here en Melech is koning. My Here, die een wat die getroue koning is. Die woord impliseer dus 'n selfversekerde rus in die oorvloed en genade van God. Dat hy sal voorsien, dat hy sal verhoor wat ons nodig het volgens sy wil. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied. Soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, vergewe ons skulde soos ons vergewe. Lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose een. Want aan u behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. My Here, die getroue koning, wat aan sy onderdane in oorvloed sal voorsien. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en in jou vrede gee. Amen.